Hallo julle. Terwyl ek besig was om stil te raak vir ons saamwees, toe kom hierdie prentjie in my gedagtes op van die verskriklike woeste rowwe see wanneer daar 'n geweldige storm aan die gang is. En hoe die golwe oor ons oor kan toring en kan neerslaan, hoe die wind die skuim heen en weer gooi en die wind en die weerlig en die donder weer alsoos donderend kan wees. En terwyl ek daai prentjie het, kry ek die prentjie van hoe ek kan insak onder die oppervlakte. En hoe ek diep onder die oppervlakte kan kom by 'n punt waar dit voel asof daar amper niks is nie. Asof ek afgesluit is, alles rondom my is stil. En as ek slim genoeg is en die regte meetinstrumente, sal ek weet dat hierdie stroom wat ek nou in is, baie sterker en vinniger en verder gaan as die stormstrome van die oppervlak. Maar hierdie stroom vat sy pad, soos wat hy nog al die eeue gepad het, op grond van die aarde se draai, op grond van die getye, en 'n klomp ander goed. En ek wil hê dat jy vir 'n paar oomblikke sal rondom jou kyk, bewus raak van die storms rondom jou, die chaos, die nuus, die klomp goed wat jou aandag verg, dat jy in die volgende paar minute rustig diep sal asemhaal en saam met my wegsink. Wegsink in die diep stroom van God se teenwoordigheid wat onder die oppervlak van die chaos nog steeds vloei, nog steeds besig is en nog steeds ons rigting bepaal vir die ewigheid. So kom ons raak net vir 'n oomblik stil en ons haal diep en rustig asem en ons raak bewus van die Here wat hier by ons is. Kom ons raak stil en ons maak die brokstukke van ons aandag bymekaar sodat ons stilweg rustig net kan bewus word van die teenwoordigheid van die lewende Here. Of jy nou in jou kar sit en hierna luister die audio, of jy ergens sit en die video kyk op jou selfoon, en of jy ergens dan kyk waar jy 'n bietjie alleen is. Bring net al die stukkies van jou aandag na hom toe en wees bewus dat die lewende Here se diep stroom deur alles leef. Ja, dit is chaos soms rondom ons. Maar ons kan die chaos beleef terwyl ons vashou aan die realiteit van hierdie diep stroom onder die oppervlak wat altyd was, wat is en wat altyd sal wees. Ek groet jou. Ek groet jou in die naam van die Here, wat sy teenwoordigheid, vrede en genesing en heelheid bring. Ek groet jou, sê vir jou genade vir jou, vrede en krag van God ons Vader, Jesus Christus ons Here. En dit kom na ons lewe toe, deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Kom ons vra dat die Here met ons sal praat. Here, ons is hier by mekaar om u woord te hoor, om u lewe te beleef, om u krag te ontvang, maar bo al, Here, om net by u te wees. Ons is kinders wat wil klouter op die skoot van die lewende Here. Kinders wat 'n klomp bang stories gehoor het, wat seer gekry het en wat in mekaar is, en nou net nodig het om te weet ons is veilig, om te weet ons het die Here wat troos. Bid vir elkeen wat dit moeilik vind om by u troos vind. Wees vir hulle daar. Ek bid vir elkeen wat sukkel om in u te glo. En ek vra dat u jouself aan hulle sal openbaar. Ek bid vir elkeen wat se woorde op is wanneer hulle wil bid. En ek vra dat die Gees hulle sal bystaan en namens hulle sal intree. Ek vra vir elkeen wat se planne op is, dat u naby hulle sal wees en dat u die antwoord sal wees op hulle diepste vrese. Ons bid en eer u, Here, en ons kom om na u hart te luister. Amen. As ons deesdae begin noodsaaklikhede lys, veral vir 'n jonger generasie, dan is dit nogal opvallend hoe hoog goed soos Wi-Fi
sal wees. Wi-Fi natuurlik en elektrisiteit. En ek het gelees van 'n man wat sy kinders vir hom kwaad gemaak het en hy het nou besluit in plaas van hom nou te straf, gaan hy die recharging kabels wat hulle selfone moet recharge, gaan hy wegsteek vir hulle. Hy sê dit was geweldige vreugde om dop te hou hoe die paniek in hulle oë ontstaan toe daai battery by 10%, later by 5%, later by 2% kom en hulle kry nie die kabels terug nie. Dit sou natuurlik nie gewerk het met die foon uit die ou daar nie. Ek het nog 'n Nokia gehad wat eintlik nog steeds waar ook hulle is, die laaste 10% van die laaste charge oor het wat ek vir hom gegee het. Maar deesdae is krag vir ons amper 'n noodsaaklike. Selfs in die veld sien ek mense wat sonlaaiers saam, tog net dat hulle selfone herlaai kan word. En hoe meer gadgets ons het, hoe meer veterasies ons het, hoe meer moet ons staat maak op elektrisiteit. Ons besigheid moes al 'n konverter en batterye insit dankse Eskom, so dat ons net kan weet, ons kan ons werk doen. Ons het nuwe woorde moes leer soos load shedding. En nou, deesdae is dit nie net meer ons selfone wat ons oor bekommerd is nie, maar as daar nie krag is nie, kan die watertorings nie vol water gepomp word nie. Lewensonderhoud masjiene kan pasiënte nie dra nie en verkeersligte is uit, daar's 'n klomp ongelukke. Dit het 'n wesenlike impak op ons lewe wanneer ons nie meer krag het nie. Wanneer die kragnetwerk onder druk is, dan is dit nie net die kragnetwerk wat in gevaar is nie. Dis eintlik elkeen van ons se lewens wat dit dan 'n impak het. Dit raak ons almal, vanaf 'n effense irritasie tot lewensbelangrike goed. Maar hoe meer ek met mense gesels deesdae, hoe meer kom ek die indruk dat dit nie net die uiterlike kragnetwerke is wat onder druk is nie, maar ook mense se innerlike krag wat uitgeput is. Ek kry die indruk baie mense is baie naby aan hulle persoonlike load shedding. Ons krag is op. Ons leef ons leef deesdae aanlyn en in die aard van ons aanlyn verhouding is dit baie moeiliker om 'n egte naby verhouding te beleef. Inteendeel is baie makliker om mekaar mis te verstaan en selfs onsself aggressief uit te druk want ons sien nie die persoon nie. Gaan kyk net as jy regtig depressief wil voel, 'n bietjie na die antwoorde op die artikels wat gepubliseer word in Netwerk 24 of selfs van die briewe wat daar verskyn. Die empatie en die omgee is afwesig. En selfs die plek en die tye wat ons dit uitspreek aanlyn, klink dit maar half plastiek, jy weet ek gee regtig om, maar dis so ver, dis so op 'n afstand. Selfs mense soos ek, wat nie drukkie mense is nie, beleef dat dit nogal moeilik is om die egtheid van my emosie oor te dra oor 'n kamera. Intussentyd, terwyl dit alles gebeur, sien ek hoe mense net belaglike ure werk, want daar is soveel mense wat hulle werk verloor, en daar is nie nuwe werk nie, so mense is desperaat om die werk te behou wat hulle het. Ons doen dit deur die trauma van mense wat ons ken, wat ons verloor langs die pad. Net in die Weskaap alleen, is al vanaf Januarie meer as 26.000 mense wat meer gesterf het as die gemiddeld wat gewoonlik in daai selfde tydperk sou sterf. Ons krag is op. Die krag is op. Ek dink mense is moeg. Hulle is nou op baie punt waar hulle in die middel van die resies op hulle boude wil gaan sit en sê, ek het nou genoeg gehad, ek quit, ek wil my bedanking indien by die menslike ras. Nou ek wil in die middel daarvan vir julle 'n bietjie vertel van Petrus. Hy skryf 'n brief in die gemeente hier kort voor sy dood en hy weet dat sy dood op pad is. Hy skryf aan hulle dat die Here het aan hom geopenbaar het. Volgens oorlewering is kort nadat hy hierdie briewe vir die gemeente geskryf het, is hy onderste bo gekruisig. Die rede hoekom hy onderste bo gekruisig is volgens oorlewering is dat hy gesê het hy is dit nie werd om soos sy Here gekruisig te word nie. En nou is hy besig om in die brief vir hulle te skryf en vir hulle te sê julle moet vasstaan in die geloof. Ek het hierdie geloof met julle gedeel, ek het hierdie pad met julle gestap. Ek weet dit gaan moeilik vorentoe wees, maar ek wil hê julle moet 'n paar ankers hê waar julle kan vashou. Hy wil hê dat daar 'n paar goeders is wat 'n vaste spoor vir hulle is. Hier in 2 Petrus 1, want dis waar ek lees vandag 2 Petrus 1 van vers 1 lees ons dan van Simon Petrus, 'n dienaar en apostel van Jesus Christus. En die wat deur die regverdige beskikking van ons God en ons verlosser Jesus Christus dieselfde kosbare geloof as ons ontvang het.
Nou, baie opvallend hierso, Petrus is nogal die ou wat gewoonlik eerder saam met die Joodse gelowiges uitgehang het, maar hier skryf hy baie spesifiek, almal het dieselfde kosbare geloof ontvang. Vers 2, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, deur julle kennis van God en van Jesus ons Here. Sy goddelike krag het ons alles geskenk wat ons nodig het om te lewe en om hom te dien. Jo, mense, hierdie is my van die mooiste woorde in die Bybel. Luister weer. Sy goddelike krag het ons alles geskenk wat ons nodig het om te lewe en om hom te dien. Dit kom deur dat ons hom ken wat ons geroep het deur sy heerlikheid en mag. Deur dit te doen, het hy ons die kosbaarste en allergrootste gawe geskenk wat hy beloof het. Daardeur kan ons die verderf ontvlug wat deur begeerlikheid in die wêreld werksaam is en deel kry aan die goddelike natuur. So wanneer Petrus hierso skryf, dan is hy besig om vir die mense aan te moedig om vas te byt. Hulle dieselfde genade en die liefde ontvang as wat die apostels ontvang het. Al het die apostels Jesus met hulle eie oë gesien, was dit nie 'n voorwaarde vir hierdie genade en liefde wat hulle ontvang het nie. Hulle is ingesluit by dit wat God doen, of hulle nou slegte mense of goeie mense, heidene is of Jode, Romeine, Grieke, maak nie saak nie. God het hulle ingesluit by wat hy doen. Hulle het toegang tot hierdie seën waardeur deur die kennis van God. En hierdie woord kennis is 'n woord wat Petrus amper so direk oorsleep van die Aramees af. Die Aramees is die yada. Dis 'n verbondskennis. Dis 'n diepte kennis. Om sekere kontekste dan word dit ook gebruik wanneer Adam en Eva by mekaar kom en haar beken. Ja, daar is 'n baie intieme verbondskennis. Dis die tipe kennis wat baie spesifiek gefokus is op een ding, op een persoon. Nou, Dominee Nina sal vir julle kan sê dat mense wat doktorsgraad het, sy is mos eintlik dokter Nina. Ek word soms herinner om dit te onthou. Dokter Nina sal vir julle kan sê dat mense met doktorsgrade is mense wat meer en meer weet van minder en minder. Want hulle fokus raak so nou op hierdie een stuk, dat al die ander goed vir hulle vervaag. En wat Petrus kom doen is, hy kom sê, julle en ek, ons het 'n doktorsgraad nodig in God en in Jesus ons Here. En hoekom moet ons hulle so en met soveel oorgawe bestudeer? Want dis by hulle, by God die Vader, by Jesus Christus die Seun, by die Heilige Gees, by God die Enig, by hom alleen, wat ons alles nodig het. Ek kry alles ontvang wat ons nodig het. En die woord in die Grieks daar is, wat ons aanhoudend ontvang, alles wat ons nodig het om te lewe en om hom te dien. Ons het dit reeds en dis 'n voortgaande gawe wat hy vir ons gee. Wat dit beteken is, ek en jy het niks meer nodig nie. Ons het regtig niks meer nodig nie. Want in hom het ons alles wat ons nodig het om te lewe en om hom te dien. Karo, my meisiekind, het 'n baie ou foon. Dit is een van daai fone wat ek al so 4 generasies terug gelos het, en my foon is al 3 generasies agter. So die foon wat sy het, sy battery hou nie lank nie. So wat ek gedoen het, is ek het 'n klomp power banks wat sy kan inprop by die foon. En Karo sien vanoggend vir my, toe ons gesels, almal ken haar as Karo met die power banks. Natuurlik wanneer die ander kinders nodig het om 'n bietjie krag te kry vir hulle selfone. Mense, ons het nie 'n powerbank nodig nie. Ons is ingebed in God en Jesus se roeping en voorsiening. Ek het 'n paar keer in my lewe by 'n punt gekom waar ek nie weet of ek kan aangaan nie. Ek het 'n paar keer op 'n punt gekom in my lewe waar ek wou opgee, want ek gedink het dis te veel, ek het nie meer die krag nie, ek kan nie meer nie. En elke keer nog, dan die Heilige Gees my aan hierdie teks herinner. Ek het al reeds alles ontvang. Hier waar ek by knieë sit en waar ek nie eers meer weet of ek lus het vir leef nie, en waar ek al planne gemaak het om op te hou leef, hier is die boodskap, ek het ontvang wat ek nodig het. My uitputting wat ek nou beleef het, my uitputting en my moedeloosheid en my magteloosheid, is baie keer 'n fokusprobleem. Ek swak sirkel om en om my swakheid en my opmors, en ek gee baie keer te min
aandag aan die krag wat in my lewe ingeplant is deur die Here wat teenwoordig is hier en nou. Ek wil julle in hierdie paar oomblikke nooi om saam met my julle weer te heroriënteer teenoor Jesus Christus en God die Vader van wie ons alles ontvang het wat ons nodig het. Ons fokus te verskuif na die Here wat vir ons alles gee. Om in te prop by sy nabyheid, om hom as jou kragbron te gebruik. Om sy genoeg vandag te bely en te weet, ek kan enige tyd daaruit trek, want het raak nooit op nie. As ek en jy dink, ons hoop lê daarin dat COVID gaan verbygaan, beter die land gaan gaan, dat ons ekonomie gaan groei, dat ons erkenning gaan kry, as ons op daai goed hoop, dan gaan ons kragbron uitloop, want dit is net nie meer daar nie. Dis die oppervlak goed. Dis die oppervlak goed. En elke keer as ons onsself in daai oppervlak chaos begeef, dan kan dit ons omver gooi. As ons energie by ons familie en vriende kry, dan gaan elke dingetjie wat hulle doen my affekteer en my omver werp. Ek kan net my krag, my fokus, my energie kry by Jesus Christus. Want dis hy en hy alleen wat gesterf het en opgestaan het en jou en my nooi in 'n nuwe lewe in wat vanuit sy kragpunt, vanuit sy moedpunt, vanuit sy energiepunt en nie bloot bestaan as gevolg van die insette wat ek gee nie. Ek het krag om te deel met alles wat aan my kant toe kom in Christus Jesus, het Paulus gesê. En dit is so omdat ek nie probeer op enige manier op 'n ander plek my krag kry nie. Om op 'n ander plek my krag te kry, sê Petrus in vers 4, lei tot verrotting. Dis die direkte vertaling van daai woord wat daar in vers 4 staan. Petrus sien twee roetes. Hy sien 'n roete na die lewe en hy sien 'n roete na die verrotting. Ek en jy wat glo, het al reeds die lewe ontvang. Wat ons nou kry, is nou dat ons in hierdie lewe is, en ons die krag van Christus ontvang, sodat ons kan vol lewe, 'n vol lewe hê, en God kan dien te midde van chaos en verrotting. Wanneer ander mense se krag uitloop, dan raak ons ook moeg. Maar ons weet hoe ons kan krag kry. Wanneer die depressiewe gedagtes en die moedeloosheid ons keel wil toedruk, raak ons ook bang, want ons weet waar ons vrede is. Wanneer die hartseer in ons keel wil opsteek, en ons wil rou oor al die goed wat ons verloor, dan raak ons ook hartseer. Want ons weet ons hou vas aan die Here, wat ons trane gaan afdroog, wanneer hy weer kom. Die enigste manier om hier deur te kom, is om 'n doktorsgraad te ontkry in afhanklikheid. Afhanklikheid van die lewende Here. Om 'n doktorsgraad te kry in verwondering oor die Jesus wat ons dra en ons red. Om vas te hou aan die wete dat ons al reeds genoeg het. Baie jare terug het ek 'n storie gelees van 'n pa wat vir 'n seun vra, jongerige seun, hy so 8, om 'n verskillende groot klip wat hulle in die tuin het, te gaan opgrawe en dan weg te vat. En die seentjie het gegrawe en gegrawe en gegrawe, en uiteindelik is die klip so gewees dat hy gelyk het asof hy hom kan loskry. En hy probeer hom toe optel, hy sit al sy krag in, en hy kry hom nie beweeg nie. En hy vat 'n stok en hy druk hom onder hom in, en hy druk met sy volle gewig op die stok, maar hy kry die klip nie beweeg nie. En na 'n uur se gestoei, kom hy terug na sy pa toe, en hy is in traan, hy sê, papa, ek kan nie die klip beweeg nie, en sy pa sê, jy het nog nie al jou krag gebruik. En die seentjie draai om en hy gaan terug en hy probeer weer 'n klomp goed, maar na 'n uur kom hy terug en sê, papa, ek kan nie die steen beweeg nie. Hy sê, man, jy het nog nie al jou krag gebruik nie. En so gebeur het 2-3 keer, nog na die tweede keer, tot die kind uiteindelik vir sy pa sê, ek het al my krag gebruik. En sy pa sê, nee, jy het nie. Jy het nog nie vir my gevra om jou te help. Die pa se krag was nog altyd tot jou beskikking. Die pa se krag is nou in besonder tot jou beskikking. Jy weet dit dalk nie, maar jy het genoeg om te lewe en om die Here te dien. Vandag. Amen.
Here, dankie dat al ons krag, ons hele toekoms, ons hele lewe in U hand is. Dankie Here dat al wil al hierdie dinge ons plat trek, al wil ons kragteloos en magteloos en moedeloos raak, weet ons dat as ons kragteloos, magteloos en moedeloos is, dan sit op die palm van U hand en U krag is vir ons genoeg. Ek bid vir elkeen dat hulle dit kan omarm en daarin kan vashou. Amen. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou bewaar. Die Here sal sy goedheid oor jou uitgiet. Die Here sal jou die krag gee genoeg vir vandag, sodat jy kan lewe, sodat jy hom kan dien, sodat jy 'n doktorsgraad in afhanklikheid van God mag kry. Amen. Here sien jou en bewaar jou. Hy sal jou beskerm tot jou redding verskyn. Sy genade en sy vrede sal jou